Goeiedag. Vandag se teks kom vir ons uit Psalm 69 vers 30. Ek is magteloos en verkeer in pyn. Mag U verlossing, o God, my beskerm. Daar kom 'n punt in 'n mens se lewe waar pyn nie meer net iets is wat jy dra nie. Dit begin voel asof dit jou hele wêreld sommer kleiner maak. Dawid beskryf homself as iemand wat gebroken is. Hy het mense se bespotting en vernedering verduur, maar wat hom die diepste seer gemaak het, is dat hy medelee verwag het en niemand gevind het om hom te troos nie. Daar is 'n besonderse soort pyn wanneer jy deur iets moeilik gaan en net na iemand soek wat jy hoop sal verstaan, maar daar's niemand nie. Die mense rondom jou is dalk daar, maar jy voel steeds alleen in wat jy dra. Soms is die swaarste deel van lyding nie net die gebeurtenis self nie, maar die gevoel dat jy alleen daardeur moet gaan. Dawid bring daardie magteloosheid direk na God toe. Hy sê ek is magteloos en verkeer in pyn. Hier erken hy dat daar 'n grens aan sy eie vermoë is. Hy kan nie self die situasie regmaak nie. Hy kan nie ander mense se harte verander nie. Hy kan nie die woorde wat reeds gesê is terugneem nie. Maar sy gebed eindig nie daar nie. Hy vra dat God se verlossing hom sal beskerm. Daarna begin sy aandag stadig wegbeweeg van die mense wat hom seer gemaak het en terug na God toe. Hy sê dat hy God se naam met 'n lied wil loof en hom met 'n danklied wil grootmaak. Dis 'n merkwaardige beweging. Die pyn het hom nie verhinder om weer na God te kyk nie. Sy lofprysing wag nie vir 'n perfekte stel van omstandighede nie. Hy kies om God se naam te besing terwyl hy nog afhanklik is van God se verlossing. Dan kom die belangrikste herinnering vir ons. Die Here luister na die behoeftiges. God draai nie weg van mense wat gebroken is nie. Hy minag nie die wat gevangenes is nie. Hy hoor die mense wat nie meer weet wat om te sê nie. Daarom hoef jy nie jou pyn voor God te verberg nie. Jy hoef nie sterker te wees as wat jy is nie. Jy kan vir hom sê, Here, ek is magteloos. Ek het U nodig. En wanneer jou eie woorde opraak, kan 'n eenvoudige danklied begin. Nie omdat alles al reeds reg is nie, maar omdat ons weet dat God steeds teenwoordig is. Pyn mag jou stem wees vir 'n tyd, maar dit hoef nie jou laaste woord te wees nie. Here, U ken ons pyn en U weet wanneer ons magteloos voel. Dankie dat ons nie ons swaar kry voor U hoef weg te steek nie. Hou ons vas wanneer ons nie meer weet wat om te doen nie. Help ons om selfs in die moeilike tye weer ons oë op U te rig en U naam te loof. Amen.